Kom ons gesels oor meting. Nou maats, dit beteken om iets te meet. Wanneer ons na hierdie treintjie kyk, noem ons hom 'n kort treintjie. Kom ons meet hom nou met tellers. 1, 2, 3 tellers lank. Kom ons kyk na die volgende trein. Hierdie trein lyk definitief langer, so hy is die lang trein. Kom ons meet hom ook met tellers. 1, 2, 3, 4, 5. So hy is definitief die langer trein. Die ander trein was die kort een. Nou kyk ons na die groot woord kapasiteit. Wanneer ons na hierdie trein se vragte kyk, die agterste vrag is vol steenkool. Die middelvrag is net half vol en die voorste vrag is leeg. Hierdie trein kom nou verby in die oggend, wanneer die son nog agter die wolke is. Middag. Hierdie is die middagtrein, wanneer die son lekker helder skyn. En hierdie is die aandtrein, wat in die donkerte beweeg. Kyk die maan en die sterre. Maats, nou kom ons gaan kyk na 'n tafel in jou huis. En dan kan ons nou kyk hoe juffrou dit met ons hande meet en dan probeer jy jou tafel by die huis ook met jou hande meet. Onthou, jou hande moet lekker styf teen mekaar wees, daar moenie gapings tussenin wees nie. Kom ons kyk. 1, 2, 3, 4, 5 hande lank. Nou maats, kom ons gebruik keer ons voete. 1, 2, 3, 4 voete lank. Hierdie tafel is 5 hande en 4 voete lank. So, ons weet nou hoe lank die tafel is. Gaan kyk nou wat jy nog in jou huis so kan meet. Probeer dalk 'n mat of dalk 'n blokkie. Geniet dit!